Baie dankie Vanessa. Nou, al die pad vanuit de grasgroen Kaap groet ek al ons Vanessa vrouwen wat geloofvriendinne. Ek sê trots grasgroen, want 4 jaar gelede in die haarkie van die winter was ons etlike dae weg van day zero af met die streng waterbeperkings. Allemaal het aan die hemel gestaar en allemaal het gebid dat die Here vir ons sou reën stuur. En vandag is ons Weskaapse damme vol. Is grasgroen en ons harte is so dankbaar. Jy weet, en ek is nogal 'n voorstander vir monumente bou in die geestes en in die fysiese. Ek verstaan waarom God vir mense gevra het om altyd 'n altaar op te rig of miskien 'n plek en naam te gee. Juis sodat 'n mens kan terugkyk na daai situasie en God se hand en sy goedheid in iets kan raak sien. So, of jy nou vandag saam met my vanaf die Weskaap kuier of in Gauteng of Vrystaat, my hometown Mpumalanga, of dalk daar in Noordwes of ander dele van die Kaap woon, kan ons vanaand regtig dankbaar wees oor iets in ons lewens, nê? In ons familie se lewens of in ons omgewing. Ek wil jou graag nooi vanaand om saam te gesels. Ek sê altyd, weet, tik 'n boodskap, plak 'n like sê met 'n thumbs up of sê as dit goed gaan of weet aan die ander kant, as dit nou nie so goed gaan vanaand nie, jy het 'n paar vriendinne nodig in die gees om saam met jou te staan en saam te bid, dan plak 'n rooi hart. Want ons wil graag regtig van jou hoor. En dan sê jy ook so 'n hallo so uit en dan sit jy jou dorp se naam so in hakkies. Want ons love het om te sien met wie ons gesels. Ek sê altyd, weet ons as 'n span hier by Vanessa, ons staan saam en as jy dan op die webwerf vroue wat geloop en sien op en zeta gaan klik, ons het so sonnig stilbord sessie gedeelte, dan wil ons regtig 'n plek van samekoms skree uit. Saam bid, saam staan, saam lag, saam huil, saam vertrou. En ek weet ook, die Heilige Gees is vanaand hier. Jy weet, die afgelope paar stilbord sessies op 'n Sondag, was dit die hart van verskeie vroue. En dan kyk ons na verskillende Bybelvroue en wat ons uit hulle lewens kan leer. En elke keer besef ek hoe getrou God is en hoe uniek hy met elkeen van hulle en dan met ons werk. God werk net anders as wat ons verwag. Ek wil regtig iets sommer net spesiaal met jou deel wat persoonlik met my gebeur het die afgelope 7 dae. Ek glo ons hemelse Vader het vele karaktereigenskappe. En dit wat ons nodig het van hom, dan sien ons dit wanneer hy het vir ons genade en liefde wys. Nou ek het die afgelope week het ek die Here se vaderlike kant het ek ervaar. Dit was my pa se 72ste verjaarsdag en my mam se verjaarsdag so in die begin van Augustus gevier en ek het hulle 8 maande laas gesien. Seker maar soos baie mense. En toe vlak 2 aangekondig is, toe spring ek op die vliegtuig om hulle te gaan verras. Nou die enigste ander groot interessante stuk inligting is dat ek in geskenkpapier toegedraai is. En toe voor my pa se deur afgelaai is. En nou tot my ouers geskok, wel seker in opgewondenheid en so 'n bietjie van 'n senuagtige lag. Is die papier toe nou afgeskeur net om met my so onder dit te vind, onder al daai lae en lae. Hulle kind wat soos die verlore kind toe nou huis toe gekom het 8 maande later. Nou jy kan jouself natuurlik indink wat die reaksie was. Hoekom begin ek vandag met hierdie storie? Ek dink om die baar te sit en te sê ek wil dit vir iemand sê spesifiek vandag. God gebruik elke keer iets nuuts om sy teenwoordigheid in ons lewens te wys. Soms kom dit in die mees onverwagse pakkies of plekke wat jy die minste verwag. En omdat ons hom probeer voorsê, mis ons soms aan daai wonderwerke van hom. En daai fun wat ons saam met hom kan ervaar. So, kom ons begin vandag. Ek het 3 vrae wat ek graag persoonlik vir jou wil vra. En hierdie vrae handel net oor jou. Ek wil hê jy moet dit eerlik antwoord. En as jy tyd nodig het, miskien pause die video en kom dan terug. Want dit druk regtig swaar op my hart. Maar hier is die eerste vraag. Watter 10 verskillende woorde sal jy gebruik om jouself te beskryf? Tweede vraag is, waaroor is jy baie spyt in jou lewe? En die derde vraag is jy trots op jouself en waaroor? Nou, dit klink vir jou nogal maklik, nê? Maar wanneer jy daai eerlike antwoorde het, dan is dit eers belangrik om aan te gaan. Of as ek nou vir jou gesê 10 woorde en dan spring sommer klaar 5 op, wil ek vir jou sê die woorde wat jy gebruik, definieer hoe jy jouself sien. Lees dit stadig gou deur daai lysie van woorde of in jou gedagtes deur daai woorde wat jy nou net laat opspring het. Hoeveel positief en hoeveel negatiewe woorde het jy dadelik gesien? Is dit die beeld wat jy oor jouself uitstel? Is dit wat jy oor jouself glo of is dalk wat mense oor jou sê? Of dalk in die verlede al gesê het? Ek dink 'n mens se persoonlike lysie, as ek dink aan vraag 2, is jou persoonlike lysie van spyt mag moontlik langer wees as die lysie van trots.
Omdat alle mense hulle self veel strenger oordeel as enigiemand anders. En kom ons wees eerlik, nie alles op 'n spytlysie is altyd sonde nie. Baie keer is dit die persoonlike mislukkings of daai slegte keuses waar jy jouself meer teleurgestel het as 'n sondig was. Daardie tipe teleurstellings is gewoonlik die met daai dikse sterte en daai dik wortelstelsel in jou lewe. En totdat jy jouself nie vergewe nie, sal dit altyd iets wees wat dit jou gaan poetjie en wat gaan terugkom en terugkom. Ek het een ding in my lewe besef, wanneer iets is waaroor jy vergifnis moet vra, gee die Here regtig gerusheid. Want hy is getrou en hy is regverdig, hy vergewe ons ons sondes en weet jy wat, hy reinig ons van alle ongeregtighede. Dis in 1 Johannes 1 nogal wat hy dit opbring. Een van my gunsteling verse is Sefanja 3 en dis een van die skrifgedeeltes wat ek al op my hart moes geskryf het as ek gesukkel het om trots te wees op myself, want God kyk na my en jou en hy glimlag nie. En het sê so mooi, die Here jou God, hy is by jou, hy is vol vreugde oor jou, hy is stil tevrede in liefde oor jou. Hy jubel en hy juig oor jou. Nou, dit klink dalk vir jou maklik, maar ek gee die persoonlike inleiding vir jou, want die Bybelvrou wat ek vandag oor wil praat, is miskien die type vrou wat ons nie aldag oor koek en tee oor sou wou gesels het nie. Maar die 10 woorde oor haar lewe het dalk nie te goed gelyk nie. En sou jy vir haar vra of sy spyt is oor iets en of sy regtig trots is op haarself, sou sy seker ook maar swaar gesluk het. En net soos ons miskaam 'n paar goed weggesteek het of in haarself getwyfel het. Kom ek stel vandag se vrou, is 'n Bybelvrou aan jou bekend. Nou, wanneer mense oor Rahab gepraat het, het hy sekerlik gefluister, want sy was 'n prostituut. Dink gou daaroor. Kom ons maak dit glad nie rooskleurig nie. Miskien omdat dit nou in die Bybel is, gaan ons dadelik dit rooskleurig maak, maar kom ons vat dit weg. Sy was 'n prostituut met 'n uitgesoekte doel vir haar lewe. Sy het nie God geken nie, maar God het haar geken. En hy het 'n plan vir haar lewe gehad, voordat haar eie planne om ingesluit het. Sy was braaf genoeg om Josua se 2 verkenners weg te steek en sy was wys genoeg om nie gevang en doodgemaak te word vir haar dade nie. Haar rol was noodsaaklik in die geskiedenis van die Israeliese volk. En dit was vir my so belangrik om te sien dat die inwyding van die land wat God aan hulle beloof het, het sy 'n rol gespeel. Net so belangrik as wat Rahab in hierdie legkaart van Israel se sukses verhaal was. Net so was sy as 'n mens belangrik in God se oë gewees. Daarom is hy haar hart gesien. Hy wou nie die prostituut se sondes net vergewe en haar 'n nuwe lewe gee nie. Hy wou haar God wees en 'n liefde aan haar betoon wat sy nog nooit ooit ervaar het nie. Weet, God gebruik hierdie geleentheid om haar lewe aan te raak. Die verkenners laat hy voor haar deur opeindig. En ergens gedurende al hierdie gebeure laat vaar sy heidense geloof en aanvaar God as die enigste lewende God. Jy kan dit gaan lees in Josua 2. Dit sê nou nogal in Josua 2 vers 11. Want julle God, die Here, is God, bo die hemel en onder op die aarde. Dames, ek sê dit keer op keer. Ons pa is nie op soek na mense wat perfek is nie. Hy is op soek na mense wat gewillig is om sy stem te volg. Hy is op soek na mense wat Rahab se moed het en wat alles sal gee en op hom te vertrou. Ek besef net God vergewe sonde en wil mense gebruik ten spyte van 'n verlede. En wanneer God jou verlos, is dit werklik vir ewig en is net deur sy genade. Het jy al deur jou familiealbum geblaai en dan gewonder hoe jy by almal inpas? Ek weet meeste families hou daarvan om hulle familiegeheime maar geheim te hou. En tog wanneer jy Matteus 1 lees, is dit duidelik en soms 'n verligting dat Jesus afkomstig is uit 'n familie vol foute. Ons praat vandag van Rahab. En ja, dis Jesus se stamboom. Rahab was 'n prostituut. Maar gaan ons dit verder trek, sien ons vir Jakob, hy was 'n leenaar. Isak was 'n dagdromer. David was 'n moordenaar en hy het 'n buiteegtelike verhouding gehad. Salomo het 700 vroue en 300 byvroue gehad. En Josef, eers van sy verantwoordelikhede, het hy net weggehardloop.
Ek dink die vraag wat ek vanaand wil vra is, waarom het God dit so beplan, dat Jesus vanuit so 'n stamboom met 'n vrou soos Rahab gebore moet word? Omdat God geweet het, dat my en jou familie ook geheime gaan hê. En jy kan verstaan dat hy met jou aanklank kan vind. Miskien is het vanavond een sister se naam op een swart lys, een oom met een misdaadrekord, een pa wat weggeloop het en nooit teruggekeer het nie, een neef wat verslaaf is aan pornografie, een broer wat dalk 'n derde party tot sy huwelik ingelaat het. Wanneer een mens 'n stamboom slegte vrugte dra, wil God eintlik vir jou sê, ek verstaan. Vir die wat skaam is vanavond, sê hy, ek verstaan. Vir die wat moed verloor het, sê hy, ek verstaan. Vir die wat altyd probleme moet oplos, sê hy, ek verstaan. Jesus was nie skaam vir sy voorvaders nie, of vir Rahab nie, en hy is ook nie skaam vir my en vir jou familie nie. En een mens se aksies in jou familiegeheime, sal hom nie verbuister nie. Filippense 1 vers 6 sê, en dit is so 'n goeie belofte, die goeie werk wat ek in julle begin het, dit sal ek volëindig, tot op die dag van Jesus Christus. So, met die mense oog gevestig op hom, kan jy met vrymoedigheid, vol selfvertroue, en net vry na hom toe gaan, omdat hy ook ons familie is. En vanavond is hy pa vir sommiges, een man vir ander, vriend vir almal, en 'n verlosser vir die hele wêreld, nê. So, ek praat vandag met jou as kind van God. Het jy 'n verlede waarop jy nie dalk trots is nie? Moet nooit dink dat jy God se genade uitgeput het nie. God wil en hy gaan en hy sal jou kragte gebruik in die roeping wat hy vir jou het. Al wat ek wil sê is, daag net op. Wees net gewillig. Op hierdie oomblik, nou, dadelik. Ek wil sommer net vir elke liewe vrou bid vanavond. En as jy wil, maak jy oë toe, of as jy wil, sit sommer jou hand so op die skerm saam met my. Want ek wil regtig, regtig intree vir elke liewe vrou vanavond. Kom ons bid. Holy Spirit, welcome. Here, dis hier waar, wanneer ek stil raak, ek hier soos 'n pa figuur op 'n stoel sien sit. En met alle respek, Here, voel dit soms asof ek net op die skoot wil kom klim. En somtijds net op die bors kom lê, om die hartklop te hoor vir ons. Here, vanavond is daar tientalle vrouwe wat uitroep vanavond en sê, ek plak 'n rooi hart, want ek het gebed nodig. Here, ek sien vrouens wat vanavond intree vir hulle families, vir hulle huwelike, vir hulle finansies, vir hulle werksomstandighede, vir hulle werkgewers, vir ons land en sy leiers. Here, vir vriendinne en vir daai onuitgesproke familiegeheime. Here, as daar enige geheime is en goed is waarop mense nie trots is nie. Here, daai lysies van ons wat ons diep bære hê. Here, wat net U van weet. Here, gee vir ons daai moed om dit deur te werk. Gee vir ons die guts om dit te begin noem en die lig te bring voor U. Here, nie net om vergifnis te vra nie, maar om vrede te maak daarmee. Here, want God, You give peace. Daai ongekende vrede. Here, dat ons net weer kan asemhaal. Here, die goed wat in ons koppe begin sê, dis te groot. God sê ons nooit vergewe nie. Here, bring dit na vore. Die duivel is 'n leenaar. Here, en solank as wat hy ons vreugde en ons aandag kan steel weg van die af, het hy ons aandag. Hy kan ons doel en ons lewensdoel, Here, gaan ons nie kan uitleef nie. Dit wat U ons voorgeroep het. Here, so bring vrede en vergifnis in vrouens harte. Here, daag op maniere wat hulle glad nie gaan verwag nie. In geskenke en in vorms en op plekke wat hulle U op 'n unieke manier gaan kan vind. Here, ek bid dat vrouens weer van U begin droom en visioene sien. Ek bid dat U gaan opdaag in plekke waar hulle U gaan ervaar en ryk en voel. Heilige Gees, raak tasbaar vir ons vrouens hierdie maand. En net soos wat ons lente gaan vier, Here, verwag ons om U in hierdie teenwoordigheid te voel.
We love you, Lord. Thank you for your love and your grace. En dank je voor hierdie geleentheid en hierdie platform, wat ons hier realness kan deel. Amen. En is op die noot wat ek dan vir jou groet. Tot de volgende keer, wat ons weer van die sondagstilwoord sessies kan saamkeer. Lekker blij. Tada.